8 September. Medewerkers van God in die huiskring. Die verrykende invloed van die Christelike huis. O God, U het my geleer van my jeug af, en tot nou toe verkondig ek U wonders. Psalm 71 vers 17. Die gemoedstemming, die persoonlike eienskappe, die gewoontes waaruit die karakter ontwikkel. Alles wat in die huis beoefen word, sal oral in die omgang geopenbaar word. Die neiging waaraan toegegee word, sal in soortgelyke gedagtes, woorde en dade geopenbaar word. Die sendingtaak van die huiskring strek verder as sy eie lede. Die Christelike huisgesin moet 'n aanskouingsles wees wat die voortreffelikheid van die ware lewensbeginsels uitbeeld. So 'n getuienis sal in die wêreld 'n krag ten goeie wees, veel kragtiger as enige preek wat gelewer kan word, is die invloed van die ware huiskring. Wanneer die jong mense so 'n huis verlaat, word die lesse wat hulle geleer het aan ander oorgedra. Edeler lewensbeginsels word in ander huisgesinne ingedra en 'n verheffende invloed laat hom in die samelewe geld. Die huis waarvan die inwoners beleefde, hoflike Christene is, het 'n verrykende invloed ten goeie. Ander gesinne sal die resultate wat so 'n huis verkry het sien en hulle sal die voorbeeld wat gestel is volg en sal op hulle beurt die huis teen sataniese invloede bewaak. Die engele van God sal dikwels die huis besoek waarin die wil van God heers. Deur die krag van goddelike genade word so 'n huis 'n plek van verkwikking vir uitgeputte, vermoeide pelgrims. Deur waaksaamheid word die eie ek belet om hom te laat geld. Die regte gewoontes word gevorm. Die regte van ander word geëerbied. Die geloof wat deur liefde werk en die siel reinig, staan aan die stuur en heers oor die hele huishouding. Onder die geheiligde invloed van so 'n huis word die beginsels van broederskap, soos in die woord van God verkondig, op breë vlak erken en gehoorsaam. Die lewe van Christus is soos 'n patroon voor ons. En dit is wanneer mense, soos dienende engele, omsien na die behoeftes van ander, dat hulle aan God verbind staan. Dit is in die aard van die Christelike lewe om gelukkige gesinne en gelukkige lede van die samelewe te bou.